Dan vat hulle die swart sak, dan gooi hulle hulle ou curry visblikke in, ou beef blikke, ou tomatiesous visblikke wat stink. Maar dis alles in die gees wat ek nou van praat. Met trots geborg deur Henia Truck & Trailer Spares en Hydraulic Koop. As ek nou hier kyk wat Quentin hier agter in gooi maar Quentin, dan gooi hulle voor hulle sement maak nou eers op en dan alles wat grof is bly agter sodat jy op die ou end 'n volmaakte produk met die sement kan kry. Is dit nie nodig in ek en my en jou lewe dat ons ook so bietjie deur 'n sif moet gaan? Dat die grofheid gaan agterbly nie. Maar hoor gou, ek wil nou net iets hier gewys, wag kamera. Nou wonder ek ook, partykeer kry ou hierdie valse sifte. Daai valse evangelies. Hier val jy ook maar deur, wat help dit nou? Maar okay. Nou dit nou daar gelaat. Maar hoor gou. Dan al hierdie grouwe goed. Waaraan, kyk gou hierso. Waaraan afgegooi. Want dit is nie nodig nie. Dit is daar die goedjies in jou lewe wat moet afgegooi word. Kom in jou binnekamer, sê Here, sit my deur u sif. Deur u hemelse sif dat hierdie ou grouwe goedjies afgegooi word. Want dit is wanneer ons verander. Baie mense sê niemand hou van my nie en hulle like om judgmental te wees of jy sal mense kry wat altyd sê ander is lelik met my. Hulle is altyd reg. Weet jy wie is daai tipe persoon? Dit is die persoon wat die swart sak in die gees vat, wat jy moet uitsit vir die munisipaliteit, wat die lorry moet kom haal. Dan vat hulle die swart sak, dan gooi hulle hulle ou curry visblikke in, ou beef blikke, ou tomatiesous visblikke, wat stink. Maar dis alles in die gees wat ek nou van praat. Dan sit hulle om buite die huis. As die aslorry kom om hom op te lei, dan gaan gryp hulle hulle sakke, dan bring hulle dit weer in die huis. Hulle het nou al klomp sakke vergader in die gees om hulle. Dit stink om hulle. Hierdie swart sakke. En daarom hou niemand van hulle nie. Maar hulle dink hulle is, o, Jesus, ek word te nagekom omdat ek die Here dien. Nee. Jy word nie te nagekom omdat jy die Here dien nie. Dit is omdat die swart sakke, hierdie grofwigheid is so om jou. Dit stink in die gees om jou. Dis hoekom party mense nie van jou hou nie. Ander, jy kry ook ander gevalle, maar ek praat nou van daai spesifieke gevalle. En daarom, weet jy wat kort jy, in jou binnekamer, op jou knieë, hands up voor God, sê Here, ek wil change, ek wil nie meer arrogant wees, ek wil hierdie grove goedjies in my lewe hê. Ek wil 'n nuwe mens, 'n nuwe skepsel in God raak. Ek sit nou met 'n geval, wat ek vir 'n vrou wat gejok het en gelaster het, en beledig het vir ons, net sê, stel het net reg, sê net jammer. Hulle kan nie by die punt kom om jammer te sê nie. Jy kry mense in die lewe, die bitter is so in hulle, die onvergewensgesindheid is so in hulle, hulle wil net nie meer jammer sê nie. Ja, wat doen is hier so? Hier bou is, kyk nou hier, kyk nou, weet jy, sikke goed krap vir my om by School of Fire, al as ek op, nee, staan is nie jy nie. Hierdie is, as ek so ry, koop ek altyd een houtlepel. Julle sal nou goed beleef wat hier opgestel is, hoor, soos ek gaan so, koop ek altyd houtlepels, laat hulle lekker, en toe ons maak vir 60 mense kos per dag hierso. Dan kom ek hier achter, laat my houtlepel, is nou eindelijk die stand, om die sif te hou. Dis nou nie sy skuld, he. Dis nou iemand wat die houtlepel hier buiten gelos het. Hoe sê hulle, liewerste een halwe lepel is een nie lepel, of so iets. Ok, kos vergeet die lepel. As jylle ooit vir School of Fire kon kryer en jylle reis over by een plek met houtlepel, bring vir ons houtlepel saam. Wat ons hier gaan doen, hulle is hier bezig om recht te maak, ons sit krokodille hier in, een stompster krokodil sit ons hier in, hier kom een plek wat ons stuits, bewegende stuits gaan intrek, dan hier voor ons is lekker gaan, ja, is om nou een lekker wysstok, hè? Jee, die lepel. Maar in elk geval kom een lekker braaiplek, so 30-40 mense kan sit, daar kom een tweede stoep, achter kom een stoep, dan gaan ons begin het toemaak, en hier kom aircons, waar die studenten dan in aircons sitte kan eet, want dit raak 51 grade Celsius hier, en vandag het ons een lekker koue windjie, en dan waar hulle kan een speelietjie speel, en dan gaan ons een keer een maand een keier saderig hee. Jy kom hier aan, hier gaan een ouwees wat grappe vertel, skoon grappe natuurlijk, hier gaan een ouwees wat keier saam met ons, dit is net een lekker keier aand,
en een of twee gospelliedjies gaan ons sing, maar ons gaan ook ander liedere sing en kuier. So, kom, hou 'n bietjie dop op my page, Rooie Strauss, vir kuier naweke hier by School of Fire. En dan kom kuier jy saam met ons. En ons is reeds besig om kamers te bou.